My parfuum is op en ek is mal oor die Arab perfumes. So ek het nou al vir 'n tydjie wat ek so hierdie oudjies dophou en toe het ek besluit ek kry vir my die sampler set. So jy het obviously al gehoor van Tapputi en ek het nou vir my hulle sampler set bestel. Want ek is lus om hulle te probeer. So ek, teen die tyd weet jy, ek gaan vir jou 'n honest review gee. En ja. Oh, flip het amper breek my nou. Lekker man. Hy is baie goed geseël, hoor. Is baie goed geseël. So lyk hy. Ag, cool. Check out met koffie beans in. Dit is awesome, want dan as jy ruik, dan kan jy mos nou tussendeur jou neus neutraliseer. O, lekker. O, nou lus ek sommer koffie. Dit is cool dat hulle samplers het met koffie beans kom. Kyk hoe oulik is dit. En dan het hy nou hierdie boksietjie in. En dit is nou waar die samples in is. So ek sal nou een vir een deurgaan. En dan gaan ek vir julle laat weet wat my gunsteling is. Maar kyk hoe oulik is dit verpak. So hulle laat jou kies. Ek het letterlik die 10 gekies wat ek wou hê. En nou kan jy op jou eie tyd deur hulle gaan, hulle dra, kyk hoe hulle werk. En dan kan jy vir 'n groot bottel bestel. En natuurlik, ek weet nie of julle al gesien het hoe mooi is hulle bottels nie. Maar ja, so ek gaan baie rustig deur my Tapputi oudjies werk en dan sal ek vir jou 'n honest review gee. Maar ek dink die hele konsep dat jy actually 'n sampler set kan doen en dit self kan probeer is freaking amazing. En ek gaan vir hom probeer en dan gaan ek vir jou laat weet of ek impressed is of nie. Ek gaan nou, kom ons begin random. 1001 Nights. Net vir, oh my word. Oh my word. Oeh, sjoe. Oeh, hierdie gaan moeilik wees. Oeh. Ja, ek love hierdie. Oeh. Okay, so ek het nou die hele dag rondgehardloop met die eerste sample aan en ek ruik dit nog steeds. Maar Tapputi, you've ruined me. You've really ruined me. Hoe kies mens? Hoe kies mens? Ek het nou, kyk, daar's nou 'n rede hoekom daai regop staan. Ek weet hoe mens gaan kies nie. Oh my soul. En ek is 'n girlie, ek doen een parfuum en ek dra vir hom. En dan op 'n stadium dan verander ek weer, dan dra ek een parfuum. Maar you've ruined me. Ek weet nie hoe mens kies nie. Oh my word. Maar I'm sold. I'm seriously sold. En ek sê dit nie net nie. Ek vir my, ja, I love it. I love it. I seriously love it. En ek ruik vir hom al die hele dag en is baie lekker. Is baie lekker. Ek weet nie hoe mens kies nie. Ek dink hierdie is worth it. Ek dink hierdie is worth it en ek is super excited. So ek gaan nou my bestelling insit. En as ek my bottels kry, sal ek vir jou wys. Maar ja, hierdie is cool. Hierdie is cool en dit ruik fenomenaal. So as jy hou van iets wat net absoluut sublime ruik en voel of jy 'n Egyptian goddess is, oh yes ja. En as jy nou jou sampler set bymekaar wil gaan sit en jy wil dan nou kies wat is dit? Weet jy, jy weet mos min of meer van wat se tipe notes jy hou. Elke liewe een van hulle, oeps, word in detail beskryf en jy kan al op die webwerf kan jy gaan en lees. So, en weet jy wat baie oulik is? As jy nie 100% seker is en jy weet wat jy nou gebruik en waarvan jy nou hou, stuur vir hulle WhatsApp. Hulle is regtig amazing op WhatsApp. Hulle reageer vinnig. Ek het vir hulle gesê, dis wat ek huidiglik gebruik. Ek soek iets min of meer wat in daai tipe notes is en hulle het vir my reply en ek kan eerlikwaar sê, dit wat hulle vir my aanbeveel het, is op die ou en die oudjies wat ek van hou. So, seriously impressed, Tapputi, seriously impressed.